Om te begin by die einde. Op 'n dag amper presies soos vandag, ergens in 'n kosmos, iewers anderkant ongebreidelde melkweë, triljoene en triljoene ligjare weg. Daar ontplof 'n onbeskofte ster en stuur massiewe gammastrale, isotropies tog speels die ruimtes in. Perfek. Onder andere in 'n botsingsbaan met die aarde. Een breukdeel van 'n sekonde later pols die skokgolwe en vang ons in 'n onverwagse dood, waar jy en ek in 'n oombliklike klimaks saamsmelt in iets so oneindig meer permanent as die lewe.